In die vorige episode van EkoStyl het die aanbieder Bram Nudee gaan kuier by sy goeie vriendin Zelma Kriek, waar sy bly in Calitzdorp. Haar gasthuis, genaamd Strooikooi, het sy self so 'n paar jaar gelede gebou uit strooibane. Bram het ook 'n draai gaan maak in Prins Albert, om te sien hoe stewig 'n huis is wat van sandsakke gebou is. Geïnspireerd het Bram teruggekeer na Johannesburg, waar hy en die argitek Joe van Rooyen van JVR Argitekte ontmoet het. Hulle moes met 'n plan vorendag kom, waarmee 'n 1970s huis in Parktown aangepak kon word, om hierdie baie ou huis te omskep in 'n eko-vriendelike tuiste. Die idee vir die huis was goed, en Bram was baie beïndruk. 'n moderne meesterstuk met verskeie eko-vriendelike produkte. Die planne vir die projek is voorgelê, toe goedgekeur en die breek- en bouwerk het daarna begin. Eers die sleg beplande kombuis. Toe die verouderde badkamer. En nou is dit tyd om tuin te maak. Vir inspirasie gaan maak Bram 'n draai in Magaliesburg, net 'n entjie buite Johannesburg. Dis hier waar hy ontmoet met die twee eienaars Wendy Vincent en Jeffrey Armstrong, wat al vir die afgelope 26 jaar in hul tuin doenig is. Die tuin is werklik iets besonders. Elke klip het hulle self met die hand gelê en versigtig in posisie geskuif. Dis 'n tuin wat geskep is uit 'n liefde en passie vir tuinmaak. Die tuin is so spesiaal en indrukwekkend dat dit onlangs vir ewig vasgevang is in 'n boek genaamd Remarkable Gardens of South Africa. Soos die naam aandui, is hierdie rotstuin in Magaliesburg een van die mooiste tuine in Suid-Afrika. Iets werklik spesiaal. Dis hier waar Bram hierdie twee merkwaardige mense ontmoet om oor hul tuin, hul toewyding en liefde vir tuinmaak te gesels. Wendy, waar kom jou passie vir tuinmaak vandaan? Well, I think it must have started in Zimbabwe on a farm where I grew up. My father was very keen on aloes, and he had an uncle who had started a very well-known aloe garden, aloe and cycad garden, near Harare, which became quite famous, and he himself he had aloes named after him and so on. So it was very much in our interests there, and we used to visit this garden. And the other place that started our passion was nearby in the Magaliesburg at Retiefskloof, which a lot of people know because you become a member, and it's a series of pools that go up the mountain, and that's where Jeff and I began our relationship. Yeah. So then just the passion, it just grew and it grew, because as a child I wasn't, I wouldn't have thought of gardening. It was just hard work. But as we found new plants, and I got very interested in the nomenclature of plants and the families and so on, it became almost a collecting thing as well. And then Jeff's the passion was the building of the walls and the structure as an artwork. Die tuin is indrukwekkend. Dis 'n rotstuin wat meer soos 'n kunswerk lyk, geheimsinnig waar dit in die hang van die Magaliesberg weggesteek is. Jarelange harde arbeid en 'n passievolle verhouding met die natuur het hierdie asemrowende tuin in 'n lewende kunswerk verander, weggevoer tussen klip en water. Om elke hoek en draai is daar 'n oomblik wat verras. Water wat saggies vloei uit boomstompe, wat in die grond verdwyn en dan weer opeindig in 'n pragtige groot leliedam. Klippe is met die hand uitgelê soos 'n ingewikkelde mosaïek. Hierdie vorm patrone wat die oog trek van een hoogtepunt na 'n ander. Kiepersol, wilde olyf, akasia en karee groei wild. Hierdie het die basis gevorm van die konseptuele tuin. Jeffrey, en van waar jou belangstelling vir rotstuine en struktuur? Well, the passion came from actually being a sculptor
and being visually aware of things to an intensive degree. So when we came out to the farm, which was about 28 years ago, we were confronted with quite a bare hillside, which had been used by cattle as their cattle stomping ground. And we then realized that in order to create a water retentive garden, we needed to put in the various structures to retain water. And we decided we needed to collect the rocks. Now, we came across a road cache on the road near the farm, and every day we would take the yellow bockie and the men with a block and tackle and start to bring up these big rocks, and we would position them every day in the structure. So it started in a sort of intuitive way. It wasn't deliberate, except in the sense of we were going to terrace the garden to hold the water back in order to get the plants to grow. At the same time, we had also joined a plant rescue club, and this opened our minds even further, because we were able to go out into the country and be introduced to plants that one had hardly ever seen being in the city. So it stimulated us even more. And at the same time, we also were confronted with mountains, cliffs, crevices, ravines, and all the rest of it. So all this was, in a sense, brought back to this property. And the rocks were gradually collected over a period of 20 years, positioned into the various positions, and we watched the garden grow miraculously. Die tuin is organies uiteengelê en geen beplanning was vooraf gedoen nie. Die eienaars is eenvoudig net geïnspireer en gelei deur die natuur. Oorspronklik was daar 'n tekort aan water en daarom is daar besluit om soveel as moontlik water te hergebruik. Natuurlike terrasse is gebou en versigtig met klippe uitgelê. Dit vorm ongelooflike patrone, so asof die klip al jare daar lê. Die klippe is ook gebruik om fokuspunte te skep. Elkeen dien as 'n unieke beeldhouwerk in die tuin. Hierdie enorme, statige klipstapels lê met gemak en sinlik op mekaar. Wat verbaas jou elke dag van jou tuin? Well, there's something different every day, and it really is a surprise. You know, it's something you've completely forgotten you might have planted. Is suddenly there again, you know, it has disappeared and comes back because conditions improve. And then there's the whole cycle that you don't remember always, but the change in these buds, from the buds to the seeds, and the interesting form. Die water vir die tuin vloei van 'n fontein hoog vanuit die Magaliesberg en word dan met 'n kreatiewe netwerk gelei na al die verskillende, kleiner opgaardammetjies. Hierdie vloei weer tot groter leliedamme wat in sterk kontras is met die dorre landskap. Oral in die tuin word jy bewus van water. Dit vloei soos are deur die tuin in verbasende maniere. Water syfer deur stompe en takke wat handgekerf is. Ongelooflik kreatief. Daar is ook oral lewe, klein visies, krabbe en voëls. Wat 'n inspirasie! Daar is soveel maniere om gebruik te maak van Suid-Afrika se diverse plantspesies, sowel as ander elemente in jou onmiddellike omgewing. Hierdie kan maklik gebruik word om jou eie tuin sonder moeite te omskep in 'n inheemse paradys. Vir verdere inspirasie gaan kuier Braam in die Kaap, by die Upper East Side Hotel. Die hotel is sentraal geleë, net oos van die Kaapse middestad en amper teen die hange van Duivelspiek. Die hotel is baie modern, effens eksentrik, maar nog steeds baie klassiek. Maar Braam se belangstelling is nie die dekor van die hotel nie. Hy stel meer belang in die kruietuin wat bo op die hotel se balkon gegroei word, wat die kombuis voorsien van daaglikse vars kruie wat in die kos gebruik word. Braam ontmoet met François Steyn, die bestuurder van die hotel, wat met hierdie blinkplan vorendag gekom het.
Fransja, vertel my van julle hotel se groen filosofie. Die filosofie van ons begroening in die hotel het ons van staanspoor af toegepas, toe ons die hotel beplan het, toe ons die hotel gebou het, en ook in die daaglikse bestuur van die hotel. In die kamers het ons ligbesparing, op die dak het ons energiebesparing deurdat die waterverhitting werk op die agterkant van ons lugverkoeling. In die kombuis doen ons afvalskeiding en ons kry ook al ons groente vars in van al die omliggende areas naby Woodstock. Die hotel is ingestel op 'n groen leefwyse. Nie net word daar water bespaar en herwin nie, maar die beligting is baie goed beplan. 'n Kaart- en sleutelsisteem aktiveer en beheer die elektrisiteit binne alle kamers. So word geen elektrisiteit vermors nie. Wat het julle laat besluit om 'n daktuin te begin? Ons daktuin het gekom eendag toe ons gedink het wat ons kan doen met al die balkonspasie wat ons het. Daar's nie baie hotelle wat enige spasie het waar hulle groente of slaaiblare en kruie groei op hulle stoepe nie. Baie hotelle het wel tuine en ons gedink ons kan wel die eerste een wees wat dit doen. En toe het ons begin daarmee en ons het in fases gevat. Daar is in 2011 met die blinkplan vir die daktuin opgekom. Daar is besluit om kruie eers in verskillende fases te plant om te kyk wat maklik sou groei. Eers is die mees gebruikte alledaagse kruie geplant en later meer eksotiese tipes kruie en blare. Besproeiing is maklik aangelê en die houtkratte is spesiaal gemaak waarin die kruie welig kon groei. In hierdie daktuin groei daar 4 verskillende soorte brandrusies: basiliekruid, pietersilie en koriander. Selfs eetbare blommetjies word sonder moeite gegroei. Die kruie wat julle groei, hoe inkorporeer julle dit in julle spyskaart? Wel, ons gebruik al ons kruie seisonaal. Dit hang af wat ons beplan vir die week. Die spyskaarte, die tipe kliëntel wat ons in het. So ons gebruik dit in slaaie en ons gebruik dit as kruie ook op 'n daaglikse basis. Daar word kwartaalliks nuwe kruie aangeplant, aangesien meeste van die kruie seisonaal is. Sodoende word 35 verskillende soorte kruie en blare deur die jaar aan die hotel se kombuispersoneel verskaf. Hiermee skep die chef smaakvolle unieke disse wat daagliks geïnspireer word van wat beskikbaar is vanuit die hotel se daktuin. Dit beteken dat daar altyd iets nuuts op die spyskaart sal wees. Die daktuin het Bram so geïnspireer, hy is van plan om sy eie kruietuin te plant. Terug in Johannesburg en Bram se hande juk om selfdoenig te raak in die tuin. Hy wil nou sy eie kruietuinprojek aanpak. 'n Vinnige draai by Malanseun se kwekery Plantland in Pretoria om 'n bietjie raad te kry. Wanneer 'n kruietuin beplan word, is dit 'n goeie idee om te kyk na watter gedroogde kruie in jou kas is en waarvan daar die meeste gebruik word. Hierdie is die beste kruie om aan te plant in die kruietuin. Vars kruie is soveel beter. Die beste area om 'n kruietuin te plant is waar die meeste son skyn en die minste wind voorkom. Ek was so geïnspireerd na ons besoek in Kaapstad by die Upper East Side Hotel en hulle tuinbokse en kruie wat hulle geplant het ek besluit ons moet natuurlik dieselfde ding hier by Parktown doen. Dit het ook gehelp toe daar 'n trok verbyry met die mees ongelooflikste kratte en het ons nou gesoek vir die kratte, maar ons het hulle uiteindelik gekry, sommer 10 gekoop. Besluit, ons gaan 'n ongelooflike lang kruietuin plant baie naby aan die kombuis. Ons het natuurlik eers die bokse uitgelê met plastiek want hier's gleuwe en natuurlik gaan die water in die grond hier uitloop.
En ons het die kratte opgevul met grond uit die tuin uit. En hierdie grond is regtig lekker gesond. Ek het nou net 'n aardwurm gesien wat natuurlik 'n baie goeie teken is. Nou gaan ek potgrond en kunsmis meng om dit op te vul en dan die res van die plante hierin te plant. Ek gaan begin om 'n suurlemoenboom in die middel te sit, want dit natuurlik is iets wat langdurig gaan groei. Die res van die goed gaan mens mag gebruik en jy sal moet vervang. So ek gaan van die arbeie op die kante plant, want hulle is fantasties om oor te hang en hulle is natuurlik baie beter vir insekte en kewers en so, dat dit nie die arbeie opvreet nie. Potgrond is natuurlik die beste ding om groente en kruie in te plant. Dit het soveel voordele. Ek gaan nou verder dit invul met potgrond. En ons gaan 'n bietjie kunsmis ook inmeng. Ons gaan natuurlik ongelooflik baie gebruik. Ons kratte is groot. En hierdie is natuurlik alles organiese potgrond. Organiese kompos is natuurlik die beste wat jy kan doen vir jouself en vir jou plante. Wat jou in jou plante sit, gaan in jou liggaam in. So ons gebruik net organies waar ons kan. Om die beste uit jou kompos uit te kry, is dit natuurlik fantasties om 'n bietjie goeie kunsmis in te sit. Ons gaan natuurlik ook net weer organies gebruik. Organiese kunsmis help met bevordering van plantegroei. Ons gaan saam met dit later dan ook 'n bietjie beenmeel insit, maar ek gaan nou eers heerlik hierdie grond rondskommel en van hierdie kunsmis insit. So 'n paar hande vol. Hulle sê so 150 gram, dis omtrent 'n handvol per kubieke meter, so ek gaan 4 hande vol gebruik. En dan word dit net lekker deurgemeng. Net sommer so lekker los. Dit voel amper soos koekbak. Ek het nou lekker die kunsmis ingemeng by die potgrond. So nou gaan ek 'n gat in die middel maak, want ek wil graag my suurlemoenboom in die middel hê, dat sy wortels afgroei en dat ek grond het bo om al my ander kruie te plant. Nou die beste ding, natuurlik vir jou wortels, beenmeel. Jy het net so klein handjievol beenmeel, wat jy net so liggies meng met die grond, en nou is dit tyd vir die suurlemoenboom. Ek wil net seker maak dat my gat diep genoeg is. Ek nog 'n bietjie grawe. My gat is nou diep genoeg. Gaan die suurlemoenboom insit. Dis natuurlik wil jy net so klein bietjie die wortels los kry. Net liggies. Jy wil nie die wortels beskadig nie, maar losmaak. Seker maak my ou boompie staan mooi regop en dan toegooi met hierdie lekker grond. Ek wil natuurlik hierdie boom moet opgroei, want ek wil kry 'n plant wat hoog groei langsaan. So ek gaan nou maar hierdie ou takkie moet maar waai. Ja, maar dan. Ek gaan dit in 'n blompot sit, want dit is dan als te fraai. So om my suurlemoenboom gaan ek nou kry 'n plant wat lekker hoog groei. Ek gaan roosmaryn plant, ek gaan suikerplant plant en geranium. Ek gaan begin met die suikerplant. Natuurlik suikerplant is 'n ongelooflike plant om in jou tuin te hê, want dit is so goed so suiker, maar natuurlik nie die neeweffekte van suiker nie. En jy kan dit gebruik om allerlei drankies en goed te versoet mee. Jy kan tot daarmee bak. Weereens dieselfde storie, ons wil 'n bietjie beenmeel insit. Gaan nou net eers hierdie uit die pot uit kry. Stadig maar seker. Klein bietjie beenmeel. En daar gaan hy in. Suiker. Stroopsoet. Jy kan omtrent nie glo dat een plant so kan soet wees nie. Volgende wat ek gaan plant is die roosmaryn. Hierdie is so lekker nuwe tipe roosmaryn. Dis 'n gemme roosmaryn wat ek gaan plant. En natuurlik gaan ons roosmaryn word baie groot, omdat ons hom gaan gereeld sny, want jy weet, jy wil so saadstokkies met dit maak, gaan ek dit maar naby aan die suurlemoenboom plant, reg vir gebruik. Natuurlik een van my gunsteling vrugte
is 'n arbei en daar's niks beter as arbei wat in jou eie tuin groei nie. Hierdie gaan ek so naas moontlik aan die einde van die krat plant, want hulle gaan oorrang, maklik om te pluk, natuurlik gaan daar geen insek naby dit kom nie. Een van die volgende goed wat ek nou wil insit is blaarslaai. Blaarslaai is een van die wonderlikste dinge om te plant gedurende die winter. Dit groei en jy het vars slaai in jou kombuis die hele tyd. Die been heel oralste instrooi. Net lekker uitpop en letterlik indruk. Makliker kan dit nou nie wees nie. Nou die laaste ding, net om hierdie prentjie baie mooi te voltooi, gaan ons gesiggies plant. Gesiggies is natuurlik eetbaar en dit lyk mooi op enigiets, op koek, op 'n slaai. En ons kan hierdie gesiggies letterlik tussen alles plant. Hulle groei welig, hulle gee 'n bietjie mooi kleur. Nou ja, ek dink ons het hier 'n kruietuin wat elke boeretannie se hart so bly sal maak. Ons het groente, ons het kruie, ons het vrugte. Wat meer het jy in 'n kombuis nodig om 'n boerbaaskok te wees? Ek kan aan niks beter dink as om hierdie boks naby die kombuis te gaan sit en self te begin kook nie. Volgende keer op EkoStyl takel Bram die oorgroeide en beposte tuin in Parktown. Hy beplan self die uitleg van die tuin en spring dan self in deur die tuin te begin skoonmaak. Uitheemse bossies word uitgepluk en word vervang met die allermooiste inheemse plante. Binne en buite die huis vorder die bouwerk maar stadig. Die vraag is, bly die bouers by Bram se skedule? Wen groot met EkoStyl en Samsung. Gelukkige kykers staan die kans om hierdie Samsung yskas te wen. Om in te skryf is maklik. Beantwoord net die volgende vraag. Wie is die borg van EkoStyl? SMS die antwoord na die SMS-nommer. Vir verdere inspirasie en meer inligting oor die kykerskompetisie, koop die nuutste uitgawe van Sari tydskrif.